Geliefdes, ek groet u in die wondersoete naam van ons verlosser en saligmaker, Yeshua Messia. Die wintertjie is besig om ernstig te byt, en u is welkom om 'n konversie saam te bring vir die koue bene. Ons weet dat die vloer, daar slaan maar baie koue van onderaf op. Het is vandag die 9de Junie en ons is by Witbank gemeente, en dat is altyd 'n groot eer en 'n voorreg om saam met die uitgesoektes van die koning te mag vergader rondom sy woord. Die titel van vandag se boodskap is My Volk, my naam vergeet. En wanneer ons aan die buitekant met ander geliefdes praat, dan kom ons agter dat die volk in der waarheid sy naam vergeet het. Of dan het die naam is nog nooit aan hulle bekend gemaak nie. Die geliefdes, ek wil sommer vroeg by die aflewering van my aanbieding vandag vir u sê dat ek is nie die Alpha en die Omega nie. Daar is net een wat dit is. En dit is die Elohim van Isak en Jakob. Ek is slegs 'n instrument in die hand van Majesteit Yahweh. Luister gerus na sy woord. Ek is alleenlik die naprater van dit wat hy ons leer in die Bybel. Ek wil graag vandag so 'n bietjie vir u attent maak op wat sy Majesteit vir ons sê aangaande sy woord en die waarskuwing wat hy aan ons rig. Geliefdes, voordat ek vandag deur die aflewering voortgaan, wil ek eers hê dat ons na 'n paar goed sal moet kyk. Ek wil graag hê dat ons vandag eensstemmigheid rondom dit sal bereik. Dit is vir my baie belangrik dat ons eensstemmig sal wees. Want sy Majesteit leer vir ons dat 'n huis wat verdeeld is gedoem om vernietig te word. En daarom moet ons eensstemmigheid bereik vandag. Eerstens wil ek vir u vra of Majesteit Yahweh wel 'n waarmaker van sy woord is. Ja, Amen. Tweedens wil ek vanoggend vir u vra of sy Majesteit 'n veranderlike is. Dit beteken dat hy vandag iets sê en dan môre sal hy iets anders sê. Baie mense sal sê dat so 'n persoon praat uit twee monde uit. Natuurlik is die antwoord nee, want hy sê self vir ons in die woord dat hy altyd dieselfde is, gister, vandag en tot in ewigheid is hy dieselfde. Amen. Ek hou vir u voor Hebreërs 13 vers 8 vir die van u wat dalk nie weet waar dit in die woord staan nie, of iemand wat dalk na die tyd daarna wil gaan kyk. Yeshua Messia is gister en vandag dieselfde en tot in ewigheid. Ja, amen. Met ander woorde, hy sal ook nooit teruggaan op sy woord, of op sy standpunt en of sy posisie nie. Hy sal altyd dieselfde wees. Dit wat hy vandag sê, sal presies dieselfde wees wat hy gister gesê het. En dit wat hy môre gaan sê, sal presies dieselfde wees wat hy vandag en gister gesê het. Verder leer die woord ons ook dat hy kan nie lieg nie. So die sulkes wat wil voorgee dat sy Majesteit uit twee monde praat en dat hy daarby lieg, is besig met 'n valse lering en of 'n valse prediking. Yes, amen. Het hy is volmaak en hy kan nie foute maak nie. Het hy miskien 'n fout met u en met my gemaak? Natuurlik het hy nie 'n fout met u en met my gemaak nie, want sy Majesteit bou nie boeboes nie. Yes. Geliefdes, nadat ons saamstem oor hierdie waarhede, kan ons aanbeweeg en kyk wat in die woord vir ons aangeteken is. En dit wat uit die mond van die meester uitgegaan het, gaan ons sy woord aanvaar. Indien ons nie sy woord aanvaar nie, dan verwerp ons hom ook. Ja.
Daar is deesdae so 'n geweldige toutrekkery oor die naam van die Almagtige. En baie sê dat hulle vreeslik ongemaklik is met die name, want dit is vir hulle vreemd en hulle ken dit nie. Daar word ook selfs na die name verwys as afgodsname. Ek verstaan dat as 'n mens vir 'n baie jare daaraan gewoond was om die Almagtige op 'n spesifieke naam aan te spreek, en iemand kom skielik op jou af en vertel jou dat jy besig is om 'n afgod te aanbid, dan sal jou eerste reaksie wees, vlieg in jou kanonne man, moenie my kom staan en klomp snert vertel nie. Waar kom jy daaraan? Onthou, ma en pa, en dalk ouma en oupa, het ook dieselfde name gebruik, en ek het daarmee groot geword. Nou goed, ons het vroeër gesê dat ons sy geskrewe woord sal aanvaar. U is natuurlik ook welkom om die tekste wat gebruik gaan word, vandag te gaan toets aan die oorspronklike geskrifte. Soos wat jy self ook weet, is die geskiedenis voortdurend besig om homself te herhaal. Dit wat gebeur het, gebeur weer. Ja. Daarom sal ons ook vind, verskoning, ons vind ook dat daar baie foute ingesluit het tydens die vertaling van die Bybel. Dit is ook baie duidelik dat sommige van hierdie foute nie net bloot foutiewe vertalings is nie, maar doelbewuste veranderings is, wat aan die woord aangebring word met sekere agendas agter dit. Ja. Een voorbeeld van so 'n vertaling vind ons by die maagdelike geboorte, waar daar in die nuwe vertaling verwys word na 'n jong meisie wat swanger geraak het. Die hele konteks is verander. Die maagdelike geboorte is totaal en al, geheel en al uit die Bybel uitgeskryf. Die wonderwerk wat plaasgevind het, word die volk en die toekomstige volk ontneem. Verder leer die woord ons dat ons mag niks byvoeg, en ons mag ook niks wegneem nie. Ja. Nou kom die vraag op, wie was die opdraggewer vir hierdie veranderings? Onthou, die wat nie vir hom is nie, is teen hom. Verder leer die woord ons ook dat daar niks niets is wat nie alreeds was nie. Ja. En nou gaan die manne wat die nuwe goed uitvind my baie kwaadlik neem. Dan sê, hoe kan ek so sê? Die woord leer ons dat daar niks niets is wat nie alreeds was nie. Met ander woorde, dit beteken dat ons dink dat ons nuwe dinge ontdek of uitgevind. Maar die woord sê dit was alreeds gewees. Ja. Hierdie dinge het so 'n bietjie in die vergetenheid in die argiewe beland. En dan word dit weer tevoorskyn gebring. En ons dink dat dit nuwe uitvindings is. Die naam van die Almagtige is ook niks niets nie. Ja. Sy naam was doelbewus uit die Bybel verwyder en vervang met 'n vals naam. Dis 'n woord. Kom hoor wat sê Jeremia 23 vers 26 tot 27 vir ons. Hy sê vir ons, hoe lank nog is dit in die hart van die profete wat leuns profeteer, en profete is van die bedriegery van hulle hart, is hulle daarop bedag om my volk, my naam te laat vergeet, deur hulle drome wat hulle aan die een en die ander vertel, soos hulle vaders my naam vergeet het deur Baal. Ja. Geliefdes, hier word 'n vraag gevra. Hoe lank nog? Is dit in die hart van die profete wat leuns profeteer, en profete is van die bedriegery van hulle hart, en is hulle daarop bedag om my volk, die volk van Majesteit Jahwe, sy naam te laat vergeet? Het jy opgelet? Wie is die verleiers van die volk?
Wie is hierdie verleiers wat die volk aanhelp om sy naam te vergeet? Het jy opgelet wie die leiers is? Dit is ook die profete aan wie se lippe die volk hang. Waarvan daar altyd, as daar 'n vraag in verband met die Bybel is, twyfel gesaai word. Dis diegene waar die volk na toe gaan om 'n antwoord te kry. Wanneer hulle 'n woord hoor, dan gaan hulle na hulle leraars toe. Want onthou, hy het 7 jaar, deesdae hoor ek is dit 6 jaar, gestudeer. Hy ken die woord van God. Geliefdes, ek is nie aspris nie, hy kyk nie af nie. Maar dis waar ons volk gaan antwoorde soek. En dan word die leuen aan hulle vertel. Dit is hier die einste profete wat die volk die naam van die Almagtige laat vergeet. Geliefdes, daar is geen verskoning daarvoor nie. Enige iemand is welkom om aan enige dominee of pastoor die vraag te gaan vra of hulle wel op kweekskool geleer is aangaande die korrekte benaming van die Almagtige. En as hulle werklik eerlik wil wees en eerlik sal wees met u, dan sal hulle erken dat die naam in hulle geontbloot is en dat hulle daarvan geleer het. Dis reg, ja. My vraag is dan, indien hulle wel geleer het aangaande die korrekte benaming van die Elohim, waarom pas hulle dit nie toe in hulle gemeentes nie? 'n tyd gelede vertel 'n man my, hy het lank gestoei, paat met hom gepraat, maar hy stoei met die naam. En sy seun kom by hom, en sy seun tik hom so teen die arm, en hy sê vir hom, pa, kom kyk 'n bietjie hier. Kom kyk 'n bietjie hier, wat is hier agter teen die muur geverf? Hier agter die preekstoel. En hy stap met die seun om. En wat kry hy teen die muur? Groot op die muur geverf. Yahweh. Dis in 'n susterskerk gewees. En hy konfronteer sy predikant daaroor. Ek weet nie wat die predikant van hom gesê het nie. Wat ek wel weet is dat hy sê, toe hy die volgende keer daar kom, toe gaan kyk hy weer. Dus daar die naam op die muur toegeverf. Waarom word die naam van sy majesteit verberg? Waarom word dit weggesteek? Een mens steek mos nie iets weg as jy nie wil hê dat ander daarvan moet weet. Dit is die enigste rede hoekom jy dit wegsteek. Presies. Ek weet nie wie dit daar geverf nie. Maar die vraag bly staan. Hoekom word die naam weerhou? Gaan dit dalk oor die feit dat hulle moontlik lidmate kan verloor as hulle nou skielik aan die gemeente bekend maak dat hulle al die tyd geweet het wat die korrekte benaming van die Almagtige is. En dit terwyl hulle dit geweet het, het hulle gekies om die afgodsname voor te hou. Die Almagtige se name word onder die mat ingevee. Maar net nou kom die lidmate dalk agter. Ons praat nie van dieselfde Elohim nie. Geliefdes, ons sien hier word dat daar gepraat word van 'n volk wat mislei word. Hierdie volk word geleer om die naam van die Almagtige te vergeet. Wat gebeur as 'n mens iets vergeet? Jy dink mos nie weer daaraan nie. Hierdie naam is egter vergeet, omdat die naam vervang is met 'n ander naam. Want die woord sê,
dat soos hulle vaders my naam vergeet het, deur Baal. Niemand, nie een van ons, en ook nie een van hulle wat nog in die kerkbanke sit, noem die Almagtige Baal nie. So ons moet gaan vasstel, waar is die koppeling? Ons moet eers mooi oplet hoe dit gebeur het, dat ons Hemelse Vader by die naam van Baal aangespreek, of aangespreek het. Die eerste reaksie van enige persoon wat erns maak met die Almagtige sal onmiddellik op die agtervoete wees en sê dit is glad nie waar nie. Ek noem nie my skepper Baal nie. Ons kan egter nie teen die woord van die Almagtige self gaan nie. En daarom is ons verplig om dieper ondersoek te gaan doen. Hierdie woord is so opgeskryf met 'n doel om ons te waarsku sodat ons kan waak. Kom hoor Hosea 2 vers 15. En in die dag, spreek die Almagtige, sal jy my noem my man, en jy sal my nie meer noem my Baal nie. Dan verwyder ek die name van die Baals uit haar mond, sodat hulle by hulle naam nie meer genoem sal word nie. Geliefde, sy majesteit is nie besig om te praat van sy bruid. Sy volk, sy bruid. En hy is besig om hierdie vals afgodsname uit hulle monde uit te verwyder, om hulle skoon te maak. Hy sal met ander woorde hierdie bruid van hom suiwer van al die afgoderry. Ons sien ook dat die woord Baal in meervoud geskryf is, want hy sê Baals met 'n S. Kom ons kyk wat sê Jeremia 23 vers 13 vir ons. Ek het wel by die profete van Samaria aanstootlike dinge gesien. Wat se aanstootlike dinge is daar waargeneem? Hulle profeteer deur Baal en verlei my volk Israel. Hierdie is mos vir ons 'n duidelike bevestiging dat Baal op verleiding dui. Die volk word mislei en verlei. Wat sê Romeine 11 vers 4 vir ons? Maar wat sê die Godspraak aan hom? Ek het vir myself 7000 manne laat oorbly, wat die knie voor Baal nie gebuig het nie. Ek het vir myself 7000 manne laat oorbly, wat die knie voor Baal nie gebuig het nie. Dit beteken, geliefdes, dat hierdie 7000 manne nie deelgeneem het aan die afgoderry en afgodsaanbidding nie. As hy vandag 'n opname sou maak, hoeveel manne en vroue gaan hy kry wat nie die knie voor Baal gebuig het nie. Wanneer ons kyk na die naam Baal, ons ondersoek so 'n bietjie die skrifte, dan sien ons dat die woord Here beteken Baal. Ek vra verskoning as dit u skok. Maar ek wil u tog in alle liefde vra om asseblief self hierdie inligting te gaan ondersoek en dit te gaan toets. As ons vroeër as ons soos vroeër ooreengekom die woord van die Almagtige aanvaar, dan moet ons aanvaar dat ook hierdie tekste die waarheid sal wees. Kyk ook in die Afrikaanse verklarende woordeboek om vinnig net te verifieer wat die woord Baal beteken. U is selfs ook welkom om die konkordansie te gebruik. Kom ons lees saam Jesaja 52 vers 4 tot 6. Want so sê die Almagtige Vader, in vroeër dae het my volk afgetrek na Egipte om daar as vreemdeling te vertoef. En Aser het hom sonder rede verdruk. Maar nou, wat vind ek hier, spreek sy majesteit? Want my volk is vir niks weggeneem. Sy oorheersers maak geraas, spreek sy majesteit.
en my naam word gedurig deur die hele dag gelaster. Daarom sal my volk my naam leer ken. Daarom sal hulle weet op die dag dat het ek is wat spreek. Hier is ek. Geliefdes, hoor jy die woord? Maar nou, wat vind ek hier? Spreek sy majesteit. Wat my volk is vir niks weggeneem, sy oorheersers maak geraas. En maak hulle nie wel geraas nie. My naam word gedurig deur die hele dag gelaster. As gevolg van hierdie lastering van die Almagtige se naam, sal sy volk weer sy naam leer ken. Prys sy wondersoete naam. Ons weet met sekerheid dat die valse name nie in die oorspronklike geskrifte voorkom nie, en dat die skrifte uitvertaal is deur die valse profete. Dis waar, ja. Sommige onlangs nog, in die ou Statenbybels wat die voortrekkers gebruik het, was die name nog korrek ingeskryf gewees. Ja. Kom luister na die pragtige bevestiging Jeremia 23 vers 28. Die profeet by wie 'n droom is, laat hom 'n droom vertel. En by wie my woord is, laat hom my woord spreek in waarheid. Wat het die strooi met die koring te doen, spreek sy majesteit. Is my woord nie soos 'n vuur, spreek sy majesteit, en soos 'n hamer, wat 'n rots vermorsel nie. Sy majesteit is aan die woord, en hy sê, laat die een by wie my woord is, laat hom my woord spreek in waarheid. Geliefdes, u sien, by die een, by wie sy majesteit se woord is, sal die waarheid gespreek word. Ja. Wanneer 'n valse profeet profeteer, dan spreek hy mos nie die woord van die Almagtige nie, dan is hy mos besig met sy eie woord, Ja. want dit is 'n leuen. Daar sal geen leuen uit die mond van sy majesteit kom nie. Vers 29 sê sy woord is soos 'n hamer wat 'n rots vermorsel. Dit voel natuurlik ook asof 'n hamer jou teen die kop tref wanneer 'n mens vir die eerste keer ingelig word en dit aan jou uitgewys word dat jy eintlik besig is om 'n afgod te aanbid. Ja. Dit is verskriklik en dit voel vir 'n mens asof jou hele fondasie onder jou uitgeruk word. Dis waar. Want dit wat jy altyd as die ware en die suiwer evangelie beskou het, die een wat jy aanbid en aanbid het in die verlede, is nou duidelik niks anders as 'n afgod nie. Ja. Die naam Jahwe staan op meer as 6800 plekke in die oorspronklike dokumente van die Ou Testament. Maar die oorgrootste meerderheid van die Bybelvertalings het dit byna deurgaans met die woord Here vertaal. Here in Afrikaans of Lord in Engels. Dis die normale vertalings wat hulle gebruik het vir die Hebreëse woord Adonai of die Griekse Kyrios. Beide woorde beteken heerser, meester of eienaar. Dit is 'n skokkende feit dat Adonai en Kyrios in die algemeen as beskrywende name van byna elke denkbare afgod in die tyd van die Ou Testament en die Nuwe Testament gebruik was. Dis waar, ja. Amen. Teen die tyd dat die Bybelvertalers begin het om Jahwe met Here en Lord, Her ensovoorts te vertaal, was hulle dus ten volle bewus dat hierdie vertalings 'n heidense afgodskonnotasie gehad het, wat geslagte reeds bestaan het. Ja.
Hulle was in die tweede plek ook ten volle daarvan bewus dat Here nie 'n unieke eie naam of persoonsnaam soos Jahwe is nie. Maar dat dit bloot 'n vae en algemene beskrywing van Jahwe as meester of heerser is. In die derde plek was hulle, en is hulle nog steeds ten volle bewus van die feit dat die gebruik om Jahwe se naam met Here te vertaal, sy ontstaan te danke het aan 'n Joodse en onskriftuurlike tradisie wat 'n paar eeue voor die geboorte van Yeshua die Messia ontstaan het. Hierdie tradisie het bepaal dat Jahwe se naam te heilig was om uit te spreek. En dat die uitspreek van sy ware naam sou neerkom op 'n skending van die derde gebod, naamlik, jy mag die naam van Majesteit Jahwe, jou Elohim, nie eintlik gebruik nie. Iemand wat dus die skrifte lees en die naam Jahwe teekom, is deur hierdie Joodse tradisie verplig gewees om Elohim, magtige of Adonai in te lees, ondanks die feit dat daar Jahwe in die teks gestaan het. Kom ons hoor wat sê Majesteit vir ons in Esegiel 39 vers 7. En dis vir my, amper wil ek sê, die cherry op die koek, wat hy hier vir ons sê. Hoor wat sê hy vir ons. En ek sal my heilige naam bekend maak onder my volk Israel, en sal my heilige naam nie meer laat ontheilig nie, en die nasies sal weet dat ek die Almagtige is, die Heilige in Israel. Amen. Yes. Prys hom. Prys hom. Hulle kan probeer, soveel hulle wil. Sy Majesteit is nog steeds in beheer. Yes. Dit is nie wonderlik om te hoor dat sy Majesteit hier vir ons sê nie, hy sal sy heilige naam bekend maak. Watter heilige naam word hierna verwys? Dit kan nie Jesus of Here wees nie. Ja. Want dit staan nie bekend as sy heilige naam nie. Jahwe is bekend as sy heilige naam. Amen. Ja. Verder moet ons oplet aan wie hierdie heilige naam bekend gemaak gaan word. Hierdie heilige naam gaan nie aan alle nasies en alle volke, soos wat dit buite verkondig word, bekend gemaak word nie. Dit gaan slegs bekend gemaak word onder sy volk Israel. Amen. Amen. Hierdie heilige naam van hom is toe ook aan die volk Israel bekend gemaak, net soos wat hy ook vir ons gesê het dit sal wees. Maar geliefdes, ander het ook van hierdie naam verneem. En hulle het ook nou begin om hierdie naam te gebruik. Ek het nie nodig om vir u te vertel wie die naaper is nie, want u weet dit reeds. Ek het ook verneem van donkerkleurige gemeentes wat nou bekend staan as die gemeente van Jahwe. Daar was onlangs 'n berig oor die nuus gewees van een so gemeente wat afgebrand was. Ek weet nie wie vir die kind dit dalk onthou nie. Geliefdes, is dit nie wonderlik om die naam van ons Skepper te kan ken nie? Hoor wat sê Majesteit vir ons Jesaja 43 vers 21. Jesaja 43 vers 21. Die volk wat ek vir my geformeer het, hulle sal my lof verkondig. Amen. Prys hom. Prys hom, hierdie volk. Hierdie volk wat hy vir hom geformeer het. Hy sê mos vir ons is die klei, hy is die pottebakker. Hy het een in elkeen van ons, tussen sy vingers, geformeer. En wat altyd vir my so kosbaar is, het hy al 'n stuk klei gevat, en dan probeer hy iets daaruit maak,
dan is dit nie suksesvol nie. Dan maak jy daardie bolklei weer 'n bolletjie, en dan probeer jy weer. Hy het vir u en vir my, waar ons misvorm geraak het hy weer kom vorm, kom mooi maak, kom reg maak, volgens sy wil. Ons ken die paaie. Party van ons het wille draaie gevat, en ons het ver gaan draai, maar ons prys hom. Hy is die een wat sê, ek het jou by jou naam geroep, jy is myne. Daarom gehaal hy jou weer van daai ver paai van jou af terug. Volk wat ek vir my geformeer het, hulle sal my lof verkondig. Nie al die ander volke nie. Die volk wat sy majesteit vir hom geformeer het, sal sy lof verkondig. Die probleem waarmee ons in baie opsigte te maak het, is 'n volk wat nie sien nie, en 'n volk wat nie hoor nie. Elkeen van u het al self getuig. U het al self getuig hoe dat u die woord uitdra, en dan sien u dat daardie woord val op die grond. Want die oë sien nie, en die ore hoor nie. Jesaja 42 vers 20 tot 24. Jy het baie dinge gesien, maar daar geen ag op gegee nie. Die ore oop gehad, maar jy hoor nie. Dit het die Almagtige behaag, terwille van sy geregtigheid, om die onderwysing groot en heerlik te maak. En tog is dit 'n beroofde, 'n geplunderde volk. Hulle is almal gebonde in kerkers. Verborge in gevangenisse. Hulle het 'n byt geword sonder dat iemand red. 'n plundering sonder dat iemand sê gee terug. Geliefdes, ek wil nou eers hierdie aandag vestig op 'n paar punte. Ons kan dit dalk gemis het. Vers 22 sê die Almagtige vir ons dat hierdie volk beroof is, dat sy geplunder is, en verder dat sy gebonde is in kerkers, in gevangenisse. Is hierdie volk nie van al haar rykdomme beroof? Al haar minerale, hulle is heiliglik nog steeds besig daarmee. Dit wat sy nog oor het, word geplunder en verniel en vernietig. Maar dan gaan hy voort in vers 22 en hy sê dat hierdie volk gebonde, wat is gebonde? Jy is gebind. Gebonde is in kerkers. Nêrens in jou geskrifte sal u die woord kerk kry nie. Hier word daarvan melding gemaak van kerkers. Maar dan moet ons mooi oplet, wat is hierdie kerkers? Ek lees weer vir u vers 22. En tog is dit 'n beroofde en 'n geplunderde volk. Hulle is almal gebonde in kerkers, verborge in gevangenisse. Oeps, kom hy nou weer. Dit wil sê dat hierdie kerkers sal die volk gebonde wees, hulle sal gebonde gehou word, terwyl hulle in gevangenis is. Skok. Sy majesteit is al die woord. Ja. Ons volk is vasgevang binne die kerk. Ons volk is vasgevang met die leuen. Die woord leer ons dat jou leiers sal verleiers word. Die woord leer ons dat jou profete sal vals profeteer. Maar op een of ander wyse kom die mense dit nie agter nie. In een
van die grootste vashouers bly tradisie. Ja. Dit bly tradisie. Wat sê die Vader vir ons? Een uit 'n familie. 2 dalk 3 uit 'n stad. Hoe bevoorreg is u en ek vanmôre om te mag sê, ons is daardie een uit 'n familie wat sy stem gehoor het. Een uit 'n familie wat gesien het. 'n enorme voorreg. 'n enorme voorreg. Hierdie kerkers is dan met ander woorde gevangenes, maar hoor wat sê die laaste gedeelte van vers 22. Hulle het 'n byt geword sonder dat iemand red. 'n plundering sonder dat iemand sê gee terug. Die volk is 'n byt. Daar is geen profeet binne in daardie kerkers wat hulle sal help nie. Want dit gaan oor die versorging, dit gaan oor die rand en die sent wat op die einde van die dag die kos op die tafel moet sit. Dit gaan oor die pensioen. Dit gaan oor al hierdie voordele. En ek sê dit met diepe respek en simpatie aan hierdie mense. Hulle, wat profete is ook vasgevang. Dis waar. Hulle is vasgevang in 'n maalkolk wat vir hulle verder en verder gaan aftrek. Hoor die troostwoord opgeteken in Jesaja 43 vers 1 tot 8, maar nou, so sê die Almagtige jou skepper o Jakob en jou vormeerder o Israel, wees nie bevrees nie, want ek het jou verlos. Ek het jou by jou naam geroep, jy is myne. As jy deur die water gaan, is ek by jou, en deur die riviere, hulle sal jou nie oorstroom nie. As jy deur vuur gaan, sal jy nie skroei nie, verskoning, en die vlam sal jou nie brand nie. Want ek is die Almagtige, jou Elohim, die Heilige van Israel, jou heiland. Ek het Egipte gegee as 'n losprys vir jou. Kus en Seba in jou plek, omdat jy kostelik is in my oë, hoog geag is, en ek jou lief het, daarom gee ek mense in jou plek, en volke vir jou lewe. Geliefdes, hoor nou vers 5 en 6, hoor hoe gaan die wat die land verlaat het, weer terugkom op bevel van die Almagtige. Ek sê dit dikwels, vir diegene wat hulle goedjies pak, en sê, nou gaan ons die land uit, ons gaan Amerika toe, ons gaan Australië toe, jy kan gaan waar jy wil, hoor sy woord. Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Ek sal jou geslag van die ooste af aanbring, en jou versamel van die weste. Ek sal sê aan die noorde, gee, en aan die suide, hou nie terug nie. Bring my seuns van ver, en my dogters van die einde van die wêreld af. Elkeen wat na my naam genoem is, en wat ek geskaap het tot my eer, wat ek geformeer het, wat ek ook gemaak het. Bring uit die volk wat blind is, en tog oë het, en die dowes wat ore het. Geliefdes, hierdie volk is 'n baie weerstrewige volk. Sy Majesteit sê dit ook self. Daar is vir ons 'n groot waarskuwing opgesluit in Maleagi. Maleagi 2 vers 2. Maleagi 2 vers 2. As julle nie gehoor gee nie, en as julle dit nie ter harte neem om my naam eer te bewys nie, sê Majesteit Jahwe van die leerskare, dan sal ek die vloek onder julle stuur en julle seëninge in 'n vloek verander.
Ja, ek het dit alreeds vervloek, omdat julle niks ter harte neem nie. Geliefdes, sy majesteit leer ons hoe om te bid in die welbekende Onse Vader gebed. Het jy al mooi opgelet wat die gebed sê? Onse Vader, wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Amen. Ons sien hier dat sy naam geheilig moet word. Hoe kan jy sy naam heilig? Wanneer jy hom aanspreek as Here en Jesus. En ek sê dit met die grootste deernis in my binnekant. Ons het ons geleer dat die woord heilig beteken afgesonder. Sy naam is nie 'n algemene naam nie, maar wel 'n afgesonderde naam. Dis nie elke Jan Rap en sy maat wat hom by die naam roep nie. Baie verskillende plekke waar daar verwys word na gebede, sien ons hoe belangrik dit is om die Almagtige se naam te ken en sy naam aan te roep. Ons kyk na Johannes 16 vers 23. Hy sê vir ons, en in daardie dag sal julle my niks vra nie. Voorwaar, ek sê vir julle, alles wat julle die Vader sal vra in my naam, sal hy julle gee. Tot nou toe het julle niks in my naam gevra nie. Bid en julle sal ontvang, sodat julle blydskap volkome kan wees. En wat julle ook al in my naam mag vra, dit sal ek doen, sodat die Vader en die Seun verheerlik kan word. As julle iets in my naam vra, sal ek dit doen. Geliefdes, met hierdie bewyse en bevestiging aangaande die naam van die Almagtige en die gebruik daarvan, kan ons nie meer waag om te sê dat sy naam nie belangrik is nie. Hy sê vir ons pertinent dat alles wat ons om aan sy naam vra, dit sal hy ons gee. My boet, dit beteken nou nie dat ons nog buitensporige goed kan kom vra nie en verwag dat sy majesteit dit vir ons moet kom gee nie. Hy weet wat u en ek nodig het. En soms het ons dalk baie minder nodig as wat u en ek dink ons nodig het. Ek wil graag in my afsluitingsgedeelte so 'n paar teksverse met vir u voorhou. Openbaring 3 vers 8, hy sê vir ons, ek ken jou werke. Ek ken jou werke, my broer en my suster sê. Ek ken jou werke. Kyk, ek het voor jou 'n geopende deur gegee. En niemand kan dit sluit nie. Want jy het min krag. Die volk se krag is getap in hierdie tyd. Jy het min krag. Jy het my woord bewaar en my naam nie verloor nie. Openbaring 2 vers 2, ek ken jou werke en jou arbeid en jou lydsaamheid en dat jy slegte mense nie kan verdra nie en dat jy die op die proef gestel het wat sê dat hulle apostels is en dit nie is nie. Het jy hulle op die proef gestel en hulle leenaars bevind het en het u hulle leenaars bevind? Prys sy wonderlike naam. En dat jy verdra het en lydsaamheid besit en ter wille van my naam gearbei en nie moeg geword het nie. Is dit nie wonderlik nie? Openbaring 3 vers 5, wie oorwin sal bekleed word met wit klere. Ek sal sy naam nooit uitwis uit die boek van die lewe nie.
Dis vir ons 'n bevestiging dat die naam wel uitgewis kan word uit die boek van die lewe uit. Ja. Maar onthou, geen name kan bygevoeg word nie. Geen name nie. Ja. En ek sal sy naam bely voor my Vader en voor sy engele. Lukas 21 vers 17, en ons is nou hier. En julle sal gehaat wees deur almal ter wille van my naam. Ja. En hulle vra hom en sê, meester, wanneer sal dit dan wees? En wat is die teken wanneer dit gaan gebeur? En hy antwoord, pas op, dat julle nie mislei word nie. Want baie sal onder my naam kom en sê, dit is ek. Die tyd is naby. Gaan dan nie agter hulle aan nie. Geliefdes, die 16de Desember, met 'n gesin en byeenkoms en vereniging uitgestap. Toe ek het gedurf waag het om te sê dat die aardappelboer 'n valse profeet is. Ek staan nog steeds daarby. Amen. Hoor net die aanklag in Johannes 5 vers 43. Ek het gekom in die naam van my Vader. En julle neem my nie aan nie. As 'n ander een in sy eie naam kom, hom sal julle aanneem. Ek moet my sis, verskoning. Dit is my erg. Ek het gekom in die naam van my Vader, en julle neem my nie aan nie. As 'n ander een in sy eie naam kom, hom sal julle aanneem. Ek sluit af met 'n baie belangrike sleutel aangaan in die naam van sy majesteit, so opgeteken in die volgende 2 verse. Jesaja 63 vers 16. Want U is ons Vader. Want Abraham weet van ons nie, en Israel ken ons nie. Uwe majesteit Jahwe is ons Vader. Ons verlosser is van ouds af U naam. Jesaja 63 vers 12. Wat sy heerlike arm laat trek het aan die regterhand van Moses, wat die waters voor hulle uitgekloof het, om vir hom 'n ewige naam te maak.